Een jong persoon, in hierdie geval een 22-jarige vrouw, was met een dodelijke kwaal gediagnoseer, een kwaadaardige gewas op haar brein. Zelfs met al die verbazende moderne medicijnen kon niks vir haar gedoen word nie, behalwe om haar foltering te verleng tot het onvermijdelijke sou intree. Maar hierdie jong vrou, Sandy, wou nie gesterf het nie. Sy het toe 'n plan gemaakt. Na haar dood moes haar kop in 'n vrieskas geplaas word, in 'n houer wat met stikstof vloeistof gevul was, met die hoop dat haar breinselle bewaar sou word. En daar sou dit wag. 50 jaar, 100 jaar, 1000 jaar, totdat ergens in die toekoms die tegnologie genoeg gevorder sou wees, sodat haar brein wat uit senuwee verbindings bestaan, met 'n rekenaar gekoppel kon word. En ja, Sandy sou dan kon voortleef, dalk vir ewig selfs. 'N hartseer verhaal. Nie net omdat 'n jong persoon sou doodgaan nie, maar omdat sy haar hoop op lewe op die verkeerde plek geplaas het. Soos die meeste mense wou Sandy gelewe het, maar sy het 'n keuse gemaak wat op die ou einde definitief nie sou werk nie. Hierdie week, terwyl ons verder in Deuteronomium studeer, gaan ons kyk na die keuse om te lewe en die geleentheid wat aan ons gegee word om die lewe te kies, maar om dit volgens Godse voorwaardes te kies, die gewer en instandhouder van lewe wat het aan ons genadiglik aanbied. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is al hierdie week by les 8 vir 13 tot 19 November en ons is in 'n reeks oor hedendaagse waarheid in die boek Deuteronomium vir hierdie vierde laaste kwartaal van 2021. En les se opskrif is kies om te leef. Ons geheeteks vind ons in Deuteronomium 30 en vers 19 en het lees soos volg. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuienis teen julle. Die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Deuteronomium 30 vers 19, ek lees weer. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuienis teen julle. Die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Deuteronomium 39 vers 19. Ons sê wel weer welkom aan leraar Sutherland, leraar Herman, wat weer bereid is om die lesie saam met ons te bespreek. Baie welkom leraar en baie dankie. Dankie, is lekker om weer te wees en het is 'n voorreg om saam met jou te dien. Amen, dankie leraar, dankie. Kom ons bid saam. Dankie, o Heer, dat ons in hierdie oomblik weer eens na U toe kan kom. Dankie dat ons U woord kan studeer. Heer, waar ons hierdie week die lesie doen om te kan lewe. Heer, dank ons U dat U 'n God is wat graag wil hê ons moet lewe en die ewige lewe saam met U spandeer. Heer, raak ons harte nou aan terwyl ons U woord gaan studeer. Heer, dat dit nie net kennis sal wees nie, maar dat ons sal toepas die lesse in ons lewe. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen, dankie leraar, dankie. So leraar, kom ons gaan sommer dadelik oor na Sondag toe vir 13 November, die boom van die lewe. Dankie leraar. Yes, dankie David. Die boom van die lewe. Nou nie een van ons het gevra om hier te wees nie, nie waar nie. Ons het nie gekies om te bestaan nie, nog minder waar en wanneer ons gebore moes word, en wie ons ouers moes wees nie. Dit was dieselfde met Adam en Eva. Dit sê hierso in die lesie vir ons, maar as menslike wesens het ons nie net die voorreg ontvang om te kan bestaan nie, maar om te kan lewe met die vermoë om rationeel te kan redeneer
en dan boonop nog om na die beeld van God geskape te wees. Dit is nogal van pas in hierdie week se les, want natuurlik, mense kyk partykeer net na, ja, ons is maar net hierso op die aarde, of is dit net 'n ongeluk dat ons hier is, maar dit was nie net 'n ongeluk nie, jy sien. God wou gehad het dat ons hom moes soek, dat ons rationeel moes dink en dat ons keuses moes kon maak en kan redeneer oor die lewe ook. En dan natuurlik het God ons nog geskep in sy ewe beeld ook nog, net sodat ons sy beeld ook kan uitstraal. Maar ons is ook nie net gekies om te bestaan as rationele, vrydenkende wesens wat na die beeld van God geskape is nie. Wat God aan ons bied, is die keuse om vir ewig te bestaan. Dit wil sê, om te kan kies, om in hom vir ewig te lewe deur Jesus se dood op die kruis namens ons. So, dit was God se plan gewees in die begin, sodat ons sou vir ewig lewe. Maar nou ja, sonde het toe ingetree en dit het dit toe belemmer. Die lesie sê ons moes gelees het Genesis 2 vers 8 en 9, 15 tot 17 en dan Genesis 3, 22 tot 23. Nou Genesis 2 vers 8 en 9 sê dit. Ook het die Here 'n tuin geplant in Eden, in die ooste, en daar aan die mens wat hy geformeer het 'n plek gegee, en die Here God het allerhande bome uit die grond laat uitspruit, begeerlik om te sien en goed om van te eet. Ook die boom van die lewe in die middel van die tuin en die boom van kennis van goed en kwaad. En dan sê hulle ons moet 17 tot 19 ook lees en dit sê dit. Toe het die Here God die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. En die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. So ons sien, God het die mens daar in die tuin geplaas, die boom van die lewe was daarin, en die bome was goed om te sien, en het het goed gelyk om te eet, maar tog het hy vir hulle 'n vrye keuse gegee. Hy het gesê, van al die bome mag jy eet, maar nie van die boom van kennis, van goed en kwaad nie. So hierso sien ons twee opsies. Of jy kan God gehoorsaam en die boom van die lewe geniet en vir ewig lewe, of as jy hom ongehoorsaam, dan sal jy sterwe. So ons sien die vragie hier daar gevra, watter twee opsies het God aan Adam met betrekking tot sy bestaan aangebied? Hy het hom lewe of die dood aangebied. En dan in Genesis 3, 22 en 23 staan daar. Toe sê die Here God, nou het die mens geword soos een van ons deur goed en kwaad te ken. As hy nou maar nie sy hand uitsteek en ook van die boom van die lewe neem en eet en lewe in ewigheid nie. Toe stuur die Here God hom weg uit die tuin van Eden om die grond te bewerk waaruit hy geneem is. So duidelik sien ons dat daar so twee opsies gegee was, lewe of die dood. Lewe in gehoorsaamheid of die dood. So eintlik was dit maar net een keuse gewees. God het gesê, as jy aan my gehoorsaam is, dan sal jy lewe. Maar die resultaat van ongehoorsaamheid is dan die dood. So in die middel van die tuin was die boom van die lewe waarvan die vrugte die eienskappe gehad het om die lewe te verleng. As Adam aan God gehoorsaam gebly het, sou hy gedurig toegang tot hierdie boom gehad het en hy sou vir ewig geleef het. So dit was God se doelwit geweest. God se doelwit was dat die mens vir ewig moes lewe in God se teenwoordigheid. En dan natuurlik as jy ongehoorsaam sou wees, sou die dood die gevolg geweest het. So kom ons behandel die teksie, ag die vragie daaronder aan Sondag ook. Dink daaroor na, deur ons daaglikse keuses, hoe kies ons of om te lewe of om te sterwe? Sien, die lewe is vol keuses.
Ons kan of kies wat goed is en lewe, of kies wat sleg is en uiteindelik die ewige dood te sterf. David, na jou toe. Amen, baie dankie leraar. En Sondag pas so mooi in by Maandag, want Maandag is geen middelweg nie. Nou leraar het nou genoem hier so by Sondag, dat daar is net twee opsies. Daar is geen middelweg nie, en dit is wat Maandag vir ons wil deurbring. Byvoorbeeld, en die Bybel is baie duidelik daaroor, as ons gaan dink aan Johannes 13 vers 16, 3 vers 16, wat sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. So daar is twee opsies, of verlore gaan, of die ewige lewe. En ons kry dit in baie gedeeltes ook in die skrif, soos byvoorbeeld die verhaal van Noag, en die vernietiging van die wêreld. Lees ons in Genesis 7 vers 22 en 23, alles wat die asem van die lewensgees in sy neusgate gehad het, alles wat op die droë grond was, het dood gegaan, soos dan al die lewende wesens verdelg wat op die aarde was, die mens sowel as die vee en die kruipende diere en die voëls van die hemel, hulle is verdelg van die aarde af. Net Noag het oorgebly en wat by hom in die ark was. So weer eens is daar net twee opsies gewees, of vernietiging deur die vloed of lewe in die ark. Om Romeine 6 vers 23 byvoorbeeld sê vir ons, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Weer eens net twee, die dood of die ewige lewe. Romeine 8 vers 6 sê vir ons, want wat die vlees bedink is dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede. Weer eens lewe en dood. Johannes 5 vers 12 sê, want die seun het hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. En dan vertel Jesus die gelykenis van die wyse man en die dwaase man. Die wyse man bou sy huis op die rots, die dwaase man bou sy huis op die sand. En dan kom daar so 'n groot storm en die een huis is vernietig en die ander huis staan. Daar's net twee opsies. Daar's geen middelweg nie. As ons dan ook kyk na wat ons lesse opskrif is, kies om te leef. Dit is die een wat die Here vir ons voorgee, kies om te leef. Daar's geen ander middelweg nie. En dit is 'n vraag wat ek graag na wil kyk weer by Vrydag. Maar as ons gaan kyk na die vraag hieronder Maandag, ek wil dit graag vir ons lees, in die konteks van die ewige lewe of die ewige dood. Hoekom is die Bybelse waarheid dat mense nie vir ewig en ewig in die hel gaan brand en gefolter word nie, so 'n troostvolle waarheid? Wat sou dit van die karakter van God gesê het, indien ewige bewuste foltering werklik die lot van die verlorenes sou wees? En hier is 'n baie belangrike vraag, want baie mense het God verwerp as gevolg van 'n wanbegrip oor hierdie kwessie, dat God mense vir ewig en ewig en ewig en ewig in die hel gaan brand vir 'n jaar van 60 of 70 of 80 jaar van sonde. En as jy vergelyk daai 80 jaar van sonde in vergelyking met die ewigheid, is daai 80 jaar niks. En nou word hulle gestraf vir ewigheid en ewigheid en ewigheid. 'N 16-jarige seun wat gekies het om nie die Here te volg nie. I mean, as iemand hulle seun verloor het en hulle God word so aan hulle voorgestel, God gaan jou seun vir ewig en ewig en ewig laat brand. En ek is seker baie van ons het al gebrand. En ons het 'n idee hoe seer dit moet wees hoe seer dit is om te brand. Ons weet dit, ons het al gebrand. Ek kan onthou toe ek klein was rondom die braaivuur het ek 'n paar keer op 'n stuk kool getrap. En my voet was lank nie meer op daai stuk kool nie, maar het gebrand. Iets verskrikliks. Nou dink nou net wat 'n pyn dit moet wees, jou hele liggaam brand vir ewig en ewig en ewig. 'n mens se verstand sal dit nie eens kan vat nie. Mens sal uitpas van die pyn. En tog word God geskilder as 'n wese wat dit sal toelaat. Maar die Bybel is baie duidelik dat God is liefde. Dis hoekom daar so baie verskillende soorte idees is oor wat die hel is. Hierdie volgende teksvers wil ek graag vir ons lees.
Lukas 12 vers 47 en 48. En daar die dienskneg wat die wil van sy Heer geken het en nie klaar gemaak het of volg wat ek het hierdie bietjie kleiner maak. Skus. Wat ek net ordentlik kan lees, skus. En daar die dienskneg wat die wil van sy Heer geken het en nie klaar gemaak het of volgens sy wil gedoen het, nie sal met baie slag geslaaf word, maar hy wat nie geweet het nie en gedoen het wat slaaf verdien, sal met min slaag geslaan word, en elkeen aan wie veel gegee is, van hom sal veel gevorder word, en aan wie hulle veel toevertrou het, aan hom sal hulle oorvloediger eis. Nou as die mense hierdie gedeelte vat, in die context van waar die mense glo, dat iemand, die mense gaan vir ewig en ewig en ewig brand, en dan is die duivel nog in beheer van die hel, met ander woorde, partij van die mense gaan miskien net een keer een dag gebrand word, die rest van die dag gaan hulle by kroeg sit, en die lewe in die hel geniet. En dis die idees wat die mense het vandag. Wat so absurd is, God gaan een finale verwoesting, dat daar geen pijn en leiding in die heel al van God ooit weer sal wees nie. Dit is een liefdevolle God. Maar dit is ook iets wat ek wil julle aanmoedig om saam met ons te bespreek. Daar is soveel meer wat ons kan leer. Kom ons gesels met mekaar op ons besprekingsgedeelte onder op YouTube, ook ons Facebookblad en ons webtuiste. Ek nooi u gesels asblief saam met ons. Leraar, iets wat leraar wil bijvoeg voor ons dinsdag doen? En het is een wonderlijke gedachte eigenlijk om te weten dat een liefdevolle God niet mensen voor eeuwig en eeuwig brandt. Nie. En het wijst van ons ook hoe rechtvaardig hij is. Want denk maar net voor Kayan wat in die begin gezondig heeft, brandt nou al hoeveel duizend jaar langer als iemand wat nou zou gezondig heeft. So, dit is waarlijk zo so dat God zonde totaal gaan uitwis, dat er hier die suffering en goeders nie meer daar sal wees nie. Amen, amen, dankie leraar. Goed, dinsdag van 16 november is een lang opskrif, ek weet nie hoe gaan ek om in die onderste gedeelte inpas nie, maar lewe en geluk, dood en ongeluk, seëninge en vervloekinge. Leraar, seën ons. Yes, so Deuteronomium 30 begin met de belofte dat indien hulle in gehoorsaamheid sou verval, in ongehoorsaamheid sou verval en met ballingskap gestraf sou word, God hulle ten spyte daarvan weer in die land sal herstel. So daar sien ons, ons dien ook een God van tweede kansen, is dit nie waar nie. So, maar dit is natuurlijk as hulle tot inkeer gekom het en hulle van hulle verkeerde weer bekeer het. Dit het my laat dink ook aan die tekstie in Jesegiel 33:11, wat daar so staan dat die Heere het geen welbeha in die dood van die goddelose nie, maar dat hulle sal bekeer en lewe. So daar sien ons wat stel God hulle voor, wil jy in ongehoorsaamheid aangaan en sterwe, of wil jy in gehoorsaamheid met God wees en bekeer en lewe? So selfde in Jesegiel 33:11 wat het sê dat hy hou lewe en dood aan hulle voor, maar dan vraag hy op die einde van die tekstie, waarom o Israel wil julle toch sterwe? En dit is wat God vir ons voorhou, ons aanbidde God van liefde, hy wil hê ons moet in sy insettinge en verordeninge wandel, sodat ons een beter lewe kan hê, vry van slavernij en sonde. Nou hulle sê ons moet Deuteronomium 30:15-20 lees, en dan vraag hulle die vraag, wat is die opties hier, wat aan antieke Israel voorgehou was, en hoe weerspeel hier die opties dit, wat ons reg deur die Bybel sien? Nou daar staan natuurlijk die volgende. Kyk, ek hou jou vandag, ek het vandag vir jou voorgehou die lewe en die geluk, en die dood en die ongeluk. Wat ek jou vandag beveel is om die Heere jou God lief te hê en in sy wee te wandel en sy gebooie en insettinge en verordeninge te hou, sodat jy kan lewe en vermenigvuldig en die Heere jou God mag seën in die land waarin jy gaan om dit in besit te neem. Nou hier sien ons dit weerspeel weer eens daar die lewe en dood scenario. God hou weer eens hier die twee opties voor, maar kyk net wat sê hy, om die Heere jou God lief te hê, is om natuurlijk om gehoorsaam ook te wees. Dit kom baie sterk daar so uit. Nou, die Hebreeuwse woorde vir goed is tof en kwaad is ra.
wat in Deuteronomium 30:15 in die Afrikaanse ou vertaling as geluk en ongeluk vertaal word. Dieselfde woorde is wat in Genesis vir die boom van goed, tof en kwaad, ra gebruik word. Hier, soos reg deur die Bybel, is daar geen middelweg nie, geen neutrale plek om te wees nie. Hulle sal of die Here dien en lewe, of hulle sal die dood kies. Dis dieselfde vir ons ook. Lewe, geluk, seëninge in teenstelling met wat? Die dood natuurlik. Kwaad en vervloeking. Toch op die ou einde kan daar tereg geredeneer word dat God aan hulle die goeie, alleenlik die lewe en die seëninge voorhou. En dit is wat God wil hê. God wil hê dat ons die beste uit hierdie lewe uit moet kry. Hy wil nie hê ons moet 'n slaaf van sonde wees nie. Dit sê so in die lesie daaronder, dit lyk so vanselfsprekend wat die regte keuse sal wees as God hierdie keuse aan Israel gee. En tog weet ons wat gebeur het met Israel. Die groot stryd was toe werklik net soos dit nou is. En ons moet leer uit Israel se voorbeeld wat kan gebeur as ons nie onsself heeltemal aan die Here oorgee en die lewe kies nie. En ook alles wat hierdie keuse insluit nie. Jy sien, dit lyk so vanselfsprekend dat mense net die regte pad sal kies. Maar dieselfde in Israel se tyd is dieselfde wat ons nou sien in hierdie lewe. Mense kies nie altyd die regte weg nie. Mense kies nie altyd die gemak om in God se liefde te leef en in sy verordeninge nie. En tog weet hulle nie dat sonde maak jou 'n slaaf. Hulle sê ons moet daaronder by die vragie, sê hulle ons moet weer lees Deuteronomium 30 vers 20. En dit daar so staan, deur die Here jou God lief te hê en na sy stem te luister en hom aan te hang, want dit is jou lewe en die lengte van jou dae, sodat jy kan woon in die land wat die Here jou aan jou vader Abraham, Isaac, Jakob met 'n eed beloof het. Let hier op die verband tussen liefde en gehoorsaamheid. Wat moet Israel doen om aan die Here getrou te wees? Hoe is dieselfde beginsels vandag nog op ons van toepassing? Kykers, julle kan vir ons antwoord hier onder in die comments. Ons sal graag van julle wil hoor. So wat moet ons doen om die Here lief te hê en ons trou aan hom te bewys? Dit is natuurlik om hom lief te hê en om gehoorsaam te wees. Dit is wat die Bybel vir ons leer en dit is kom so reg deur die Bybel deur. David, wil jy ietsie sê daarso by Dinsdag? Baie waar, baie dankie leraar. Hulle sê wat moet Israel doen om aan die Here getrou te wees? Hoe is dieselfde beginsels vandag nog op ons van toepassing? Ons kan so baie leer en ek is nogal baie beïndruk met hoeveel ons al reeds geleer het in die boek Deuteronomium. Mense dink dit is 'n ou boek, dit is bedoel vir die Ou Testament. Maar daar is soveel van toepassing op ons vandag. Dankie, leraar. Woensdag vir 17 November, opskrif is nie vir jou te swaar nie. Deuteronomium 30 se openingsverse beskryf wat die Here vir die volk sou doen as hulle tot inkeer sou kom en hulle sondige wees sou versaak. Maar wat wonderlik is dat die Here hierdie dinge beloof nog voordat hulle gesondig het. Kom ons lees dit, Deuteronomium 30 vers 1 tot vers 10. En as al hierdie dinge oor jou kom, die seën en die vloek wat ek jou voorgehou het, wat is van daai dinge wat sou kom as hulle teen die Here sou draai, as hulle die afgode van die nasies rondom hulle sou aanbid, sou hulle in ballingskaps weggevoer word, hulle sou oor die res van die wêreld sou hulle versprei geword het. En luister wat sê dit verder hierso. En as al hierdie dinge oor jou kom, die seën en die vloek wat ek jou voorgehou het en jy dit ter harte neem onder al die nasies waarheen die Here jou God jou verdryf het en jy jou tot jou Here jou God bekeer en na sy stem luister net soos ek jou vandag beveel jy en jou kinders met jou hele hart en met jou hele siel, dan sal die Here jou God jou lot verander en hom oor jou ontferm en hy sal jou weer versamel uit die volke waarheen die Here jou God jou verstrooi het. Al was jy verstrooi dis aan die einde van die hemel, daarvandaan sal die Here jou God hulle versamel en daarvandaan sal hy jou gaan haal en die Here jou God sal jou bring in die land wat jou vaders in besit geneem het en jy sal dit in besit neem en hy sal aan jou goed doen en jou vermenigvuldig meer as jou vaders.
en die Heere jou God zal jou hart besny en die hart van jou nageslag, om die Heere jou God lief te hê met jou hele hart en met jou hele siel, dat jij kan leven. En die Heere jou God zal al jy die vloeken op jou vijanden en op jou haters lei, wat jou vervolg het. Maar jij zal weer naar die stem van die Heere luister en al sy gebooie doen wat ek jou vandaag beveel. En die Heere jou God zal die goeie aan jou oorvloedig gee en al die werk van jou hand en die vrucht van jou lichaam en die vrucht van jou vee en die vruchten van jou land. Want die Heere sal weer oor jou ten goede blij wees soos hy blij was oor jou vaders. As jy naar die stem van die Heere jou God luister om sy gebooie en insettinge te hou wat in hierdie wetboek geskrywe is. As jy jou tot die Heere jou God bekeer om jou hele hart en met jou hele siel. Hoe wonderlik is die genade van die Heere nie, dat die Heere hierso vir hulle sê, en sou julle ongehoorsaam wees, sou julle die dood kies, en in die land waar julle dan versprei sal word, en julle kom daar tot inkeer. Laat my dink aan die gelykenis wat Jesus vertel het van die verlore seun, waar die seun sy vader sy gawe gaan verspil het op aardse dinge, en waar hy daar toe hy in die varkhok was, sy hart tot inkeer gekom het, en hy teruggekom het na sy vader toe. Die reaksie van die vader, toe hom van ver af gesien het, het hy na hom toe gehardloop. En ek kry dieselfde idee, dieselfde gedagte wat hier deurkom. Al kies ons partykeer die dood, en ons is in daai moeilike omstandighede, daai vervloeking wat ons oor onsself gebring het, en ons kom daar tot inkeer, sal die Heere ons aanneem. Sal hy ons vergewe, sal hy ons weer seën. Maar, daar is een waarskuwing in die lesie. Want die lesie sê vir ons hierso, maar die punt was nie, dat dit nie so saak maak, as hulle so afdwaal van dit wat God hulle beveel het nie. Dit is nie verskoning om sonde te doen, om God uit te taart nie. Die Heere bied aan niemand goedkoop genade nie. Die doel was, dat het God sy liefde aan hulle moest toon. En deur dat God sy liefde aan hulle getoon word, hulle dan hulle harte vir die Heere gee, omdat hy hulle eerste lief gehad het, uit liefde en dan gehoorsaamheid aan sy gebooie, omdat hulle lief is vir hom. Hulle sê, ons moet ook kyk in Deuteronomium 30 vers 11 tot 14, en hier sal lees ons die volgende, want hierdie gebod wat ek jou vandag beveel, is vir jou nie te swaar en is nie te ver nie. En dit is nou wat vandag sy opskrif moet sê. Dit is nie in die hemel so dat jy moet sê, wie sal vir ons naar die hemel opklim en het vir ons gaan haal en ons het laat hoor dat ons het kan doen. Dit is ook nie oorkant die see so dat jy moet sê, wie sal vir ons naar die oorkant van die see oorvaar en het vir ons gaan haal en ons het laat hoor dat ons het kan doen. Maar baie na by jou is die woord, in jou mond en in jou hart om dit te doen. So die Heere sê, so ek vraag nie vir julle iets moeiliks nie, ek vraag vir julle iets wat ek in julle harte plant en in julle monde op julle tonge sit. En selfs toe dit gebeur, toe hulle in ballingskap gekom het, te midde van daai tydperk, deur die profeet, wat herhaal word deur Paulus in Hebreërs 8 vers 10, sê die Heere die volgende, want dit is die verbond wat ek na die dag sal sluit met die huis van Israel, spreek die Heere. Ek sal my wette in hulle verstand gee en het op hulle hart skrywe, en ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my een volk wees. Die liefde van die Heere en die genade van die Heere is soveel groter as ons ooit kan verstaan, maar ons moet onthou, dis nie goedkoop genade nie. Die lesie sê op die einde van die dag, en dan na hierdie vers in Deuteronomium word daar aan die kinders van Israel gesê, om die lewe of die dood, geluk of ongeluk te kies, en as hulle deur genade en deur geloof die lewe kies, sal hulle dit verkry. Maar hierdie geloof is 'n spesifieke geloof. En ons lees daarvan in Romeine 10 vers 6 tot 10. Op Vrydagse gedeelte gaan ons bietjie meer daarna kyk. Leraar? Yes. So die kern van die verbondsverhouding tussen die Heere en Israel was aanbidding gewees. Hulle sê hierso, ons moet hierso lees Deuteronomium 4 vers 19, 8 vers 19, 11 vers 16 en 30 vers 17. En die vraagie wat hulle daar vra is, wat is die algemene waarskuwing in hierdie verse? En hoekom is hierdie waarskuwings vir die nasie van Israel so belangrik?
So 4 vers 19 sê, dat jy ook jou oë nie na die hemel opslaan, en as jy die son sien, en die maan en die sterre, en die hele leer van die hemel jou laat verlei, en voor hulle neerbuig, en hulle dien nie. Dinge wat die Heer jou God aan al die volke onder die hemel uitgedeel het. So, eerstens sien ons in hierdie tekstie natuurlik, die waarskuwing wat hier gegee word, is om nie die hemelliggame te aanbid nie. Dit pas in by die eerste gebod, nie waar nie. En dan natuurlik Deuteronomium 8:19, maar as jy nogtans die Heer jou God vergeet en agter ander gode aanloop en hulle dien en voor hulle neerbuig, dan verseker ek jou vandag dat jy sekerlik sal omkom. So weer een sien ons, dit gaan oor afgodery en afgodsdienst. En Deuteronomium 11 vers 6, neem julle dan in acht dat julle hart nie verlei word nie, sodat julle afwyk en ander gode dien en voor hulle neerbuig nie. Dieselfde gedagte nê. En dan Deuteronomium 30:17, maar as jou hart hom afwend en jy nie luister nie en jou laat verlei, sodat jy jou voor ander gode neerbuig en hulle dien. So die algemene waarskuwing is natuurlik afgodediens. Nou vooral maar hoekom was hierdie waarskuwing so belangrik en so noodsaaklik vir Israel? Natuurlik omdat hulle in 'n vreemde land was en in 'n vreemde land sou ingaan, kon hulle maklik verlei geword het om agter hulle gode aan te gaan. So dit is hoekom daardie waarskuwing so belangrik was in hulle tyd ook. Nou, dis maar dieselfde in ons tyd ook, God waarsku ons nog steeds om ook nie afgodery en afvallig te word nie. Hulle sê ook ons moet lees Openbaring 13 vers 1 tot 15 en fokus op die aanbidding hier beskryf word. So kom ons kyk eers na daai ene en dan sal ons na Openbaring 14 toe gaan. So Openbaring 13 en vers 1 tot 15. En ek het 'n dier uit die see sien opkom met 7 koppe en 10 horings en op sy horings 10 krone en op sy koppe 'n naam van Gods lastering. En die dier wat ek gesien het was soos 'n luiperd en sy pote soos die van 'n beer en sy bek soos die van 'n bek van 'n leeu en die draak het hom sy krag gegee en sy troon en sy groot mag. En ek het een van sy koppe gesien net of 'n dodelik gewond was en toe die dodelike wond genees is. En die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangegaan en hulle het die draak aanbid wat die dier mag gegee het en die dier aanbid en gesê wie is aan die dier gelyk en wie kan teen hom oorlog voer en 'n mond is aan hom gegee om groot woorde en Gods lasteringe uit te spreek en aan hom is mag gegee wat groot woorde en aan hom is mag gegee om dit 42 maande lang te doen en hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te laster. Dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin en aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie en al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie se name van die grondlegging van die wêreld af van die boek van die lewe geskryf is nie. So hierso sien ons natuurlik valse aanbidding en hoe mense eintlik dan op die ou einde indirek of direk Satan gaan aanbid, want dit sê hulle aanbid die draak op die ou end. Alhoewel hulle die dier ook aanbid, maar indirek is dit dan ook aanbidding vir die draak. Dan sê hulle ons moet dit kontrasteer teen die verse van Openbaring 14 vers 6 tot 12. En dit is natuurlik die drie engele boodskap in sy volheid. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan al die nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En dan bid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. En 'n ander engel het gevolg en gesê, geval het Babylon, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. En 'n derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê,
as iemand die dier in sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toren. En hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. En die rook van hulle pyniging gaan op tot in alle ewigheid, en hulle het dag en nag geen rus nie, hulle wat die dier in sy beeld aanbid en elkeene wat die merk van sy naam ontvang het. So natuurlik sien ons hierso dat in Openbaring 13 sien ons valse aanbidding en hoe die wêreld verlei word deur die valse aanbidding, en dan natuurlik in Openbaring 14:6-12 sê God vir ons, en hy het 'n oproep om die God van die hemel en die aarde te aanbid. Kom ons antwoord net gou daai vragie. Wat gebeur hier in Openbaring wat die waarskuwing in die Deuteronomium teen valse aanbidding uitbeeld? Wat gebeur hier in Openbaring? So hierso sien ons natuurlik, daar so is valse aanbidding, misleidings, dieselfde eintlik waarskuwing wat God aan Israel gegee het om nie afvallig te word nie, het hy ook vandag aan ons gegee, sodat ons ook nie afvallig word nie. Heel onder aan die lesie, hoe kan ons seker maak dat ons nie ons toewyding aan Jesus stadig aan, self subtiel verloor deur 'n ander God te aanbid nie? Kykers, julle kan dit vir ons hier in die comments antwoord. David, na jou toe, het jy enigiets om te sê in hierdie les? Ja, hier so baie leraar, in ons tyd is so min. Ja. As die mens eers begin, nee, luisteraars, kykers, weer eens asseblief gesels saam met ons in ons kommentaar gedeelte hieronder, ook op Facebook, en dankie vir die wat hulle boodskappe en hulle idees daarso met ons deel. Ek wil ook vra vir diegene wat voel dat hulle word geseën deur hierdie lesbesprekings, dat julle ons asseblief finansiëel sal ondersteun. Ons bankbesonderhede en die verwysings en alles is hieronder op ons YouTube blad. Voel gerus en deel met ons dit waarmee die Here julle geseën het. Vrydag van 19 November vir verdere studie praat hierso oor keuse. Baie duidelik sê dit vir ons in die begin, kies om te leef. Nou, mens kan nie kies om te leef as jy nie 'n keuse het nie. Ons het gesien dat die les praat van daarsoos 'n keuse tussen twee, lewe of dood. Maar nou weet ons ook dat daarso die idee is onder Christene, sommige Christene, dat mense word is vooraf gekies wie gaan gered wees, wie gaan verlore wees. En dit is 'n teologiese probleem. En ons wil graag hê iemand moet ons gesels hieroor en met ons deel. Die lesie sê vir ons die volgende: in die verlede was daar aan almal 'n keuse gegee. En nou ook, die beslissende woord hier is keuse, 'n sekere begrip wat deur 'n groot gedeelte van die Christendom aangehang word, dat selfs voordat mense gebore word, God hulle uitverkies het om nie net verlore te gaan nie, maar om in die hel vir ewig te brand, word deur die skrifte weer lê. Die Bybel leer dat ons uit vrye keuse om te lewe of om te sterwe, gelukkig of ongelukkig te wees, goed of kwaad te ondervind, sal bepaal watter drie: lewe, geluk, die goeie lewe, die goeie, of die dood, ongeluk en die kwaad, ons uiteindelik te beurt sal val. En hoe gerusstellend is dit nie om te weet dat as iemand selfs die verkeerde keuse maak, die dood, die ewige dood, jou lot sal wees, en nie ewige foltering in 'n poel van vlammende vuur wat nooit uitbrand nie. Baie diep gedagte hierso, en deel asseblief u gedagtes ook met ons. Ons God is 'n God van liefde, en die keuse wat hy bring is 'n keuse vir almal. Almal van ons te keuse. Elke mens het 'n sekere mate van lig van God ontvang. Maak nie saak waar in die wêreld hulle is nie. Het elkeen het God homself aan hulle geopenbaar. Die woord beloof ons dit. Ons het 'n aanhaling onder uit die groot stryd bladsy 544. Dit lees soos volg: en die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus. Dis nou Romeine 6:23. Hy sê terwyl die lewe die erfdeel is vir die regverdiges, is die dood die erfdeel van die goddelose. In Israel het Moses gesê: "Kyk, ek het jou vandag voorgehou die lewe en die geluk en die dood en die ongeluk," Deuteronomium 30:15.
Die dood waarna verwijs word in hierdie skriftiere is nie die dood wat oor Adam uitgespreek is nie, want die hele mensdom deel in die straf van sy oortreding. Dit is die tweede dood wat hier in teenstelling met die ewige lewe genoem word. En daai vers wat ons gelees het by maandag, het nie gepraat van die dood wat ons hier op aarde gaan doodgaan nie. Dis hoekom Jesus hierdie dood wat ons hier doodgaan, 'n slaap genoem het. Vele kere, meer as een keer, Jesus dit 'n slaap genoem, want allemaal gaan wakker gemaak word. Daar gaan 'n tweede opstanding wees, daar gaan ook 'n tweede dood wees. En die wat in Christus gaan wees, gaan nie deel in die tweede dood nie. Dank die Vader daarvoor. As jy enige vraag rondom dit, kontak ons, dan kan ons bietjie verder gesels oor dit. Vraag vir bespreking. Eerste vraag. Hulle sê ons moet in die klas praat meer oor die gedagte wat in Dinsdagse studie aangebied word, of dit God is wat direk straf uitdeel of ongehoorsaamheid hier en nou, en of het een wettelike gevolg is vir ongehoorsame handelinge, of kan dit beide wees, of kan daar gevalle wees waar dit die een of die ander is. Hoe verstaan ons hierdie onderwerp? Dit is een moeilike vraag. Dit is een baie moeilike vraag, vooral in sekere omstandighede, want baie keer hoor ons waar een ouer vraag of een kind vraag, hoekom my opa, hoekom my kind, hoekom so jonk, waar daar dinge met die mense gebeur, waar ons weet, dat is baie verskillende gevolge vir slegte dinge wat met mense gebeur. Maar hierso praat van die gevolge van ongehoorsame handelinge, waar ons al gesien het waar mense geweet het, luister hierso, ek kan in die moeilikheid kom en vandag sit hulle in die tronk. Of hulle het geweet, hulle moet nie met die goed speel nie, want dit kan ontplof, soos dat so baie kinders al gedoen het met al hierdie thuisgemaakte bomme, en baie van hulle het hulle hande verloor en hulle gesigte verloor. En in daardie sin, wat se straf is dit? Is dit God wat hulle daar dadelijk straf? Of is dit daai wat hulle noem die wettelike gevolg van ongehoorsame handelinge? So, dis hoekom ek sê, dit is 'n moeilike vraag om te beantwoord hierdie. En ons hoor graag van die leraar Herman, wat sal leraar bysit hierso by hierdie vraag? Ja, dit soos jy gesê het, dit hang af van die omstandighede. Mens kan natuurlik dink, as mense verkeerde keuses maak, kan dit op verkeerde plekke laat beland, op verkeerde tye, wat soms hulle lewe kan kos. En dit is maar baie keer 'n gevolg van ongehoorsaamheid, en het kan beide ook wees, soos hulle daar gesê het, of het wettelike gevolg is, en of het nou Godse straf is. Ons weet natuurlijk, God het, baie keer in die Oud Testament, Israel direct gestraf, oor wat hulle gedoen het. Ja, so lees van dit, ja, amen. Baie dankie, leraar. Vraag 2, sê wat leer die verse wat in die Ellen White aanhaling hierbo gebruik word oor die beskikbaarheid van Godse krag om sonde nou te kan oorwin? So die verse is Romeine 6 vers 23, die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. So daar is hier die genadegawe van God. Dis die genadegawe van God, en ons lees van baie plekke waar het sê, dit is nie die wil van die Here dat ons moet sterf of moet verlore gaan nie. God wil hê dat allemaal gered moet word. Die ander is Deuteronomium 30 vers 15. Kyk, ek het jou vandag voorgehou die lewe en die geluk en die dood en die ongeluk. Maar dan sê dit verder ook, kies dan nou die lewe dat jy kan lewe en dit met jy goed kan gaan. So God gee vir ons die keuse, nee? En wat my so wonderlik is, ek kan nie die wil van God doen nie. Al wat ek moet doen, is ek moet kies om die Here te volg. En vir hom sê, Here, ek kan dit nie doen nie. My hart is sondig. My wil is korrup. Here, help my asseblief. Ek gee my lewe en my hart aan U oor. Werk in my en gee U my die vermoë om hierdie eie ek te oorwin. Want ons kan dit nie doen nie. Dis die Here wat dit vir ons doen. Al wat ons moet doen, is ons moet onsself aan hom oorgee. En soos wat hy met ons gesels, soos wat hy met ons werk, moet ons saam met hom werk. Amen? Iets wat leraar wil bijvoeg dan? Ja, dit laat my dink aan, hy hou vir ons 'n keuse voor, ja, en ons kan nie dit self doen nie. Jy sien, regverdiging is wat God vir ons gedoen het deur Jesus Christus op die kruis.
En heiligmaking is wat God in ons doen om ons te verander. So nie een van die twee is 'n aksie van ons nie. Soos jy gesê het, ons moet net kies om hom te volg, sodat hy ons die Heilige Gees in ons harte kan gee om te oorwin. En dit is die krag van God. Ons het God nodig in ons lewe om te oorwin. Nou, 'n baie, baie belangrike punt hierso, omtrent hierdie hele gehoorsaamheid. Romeine 10 vers 1 tot 10. En dit is die volgende vraag, hulle sê ons moet dit lees, waar Paulus Deuteronomium 30 vers 11 tot 14 aanhaal, om verlossing deur geloof in Jesus in teenstelling met verlossing en regverdiging deur die wet te verduidelik. Hoekom dink jy, het hy hierdie vers in Deuteronomium gebruik? Let vooral op na Romeine 10 vers 10 wat sê, want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Watter punt wil Paulus hier tuisbring? Nou hier is daai gedeelte dat ek gaan gesoen toe gaan, Romeine 10 vers 6 tot 10 sê, maar die geregtigheid wat uit die geloof is, sê dit, moenie in jou hart sê, wie sal in die hemel opvaar, namelijk om Christus af te bring, of wie sal in die afgrond neerdaal, namelijk om Christus uit die dode op te bring. Maar wat sê dit? Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van geloof wat ons verkondig. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Ons glo nie met die verstand nie. Die duivel en die demone glo met die verstand, want hulle weet God bestaan en hulle bewe, maar hulle is nie gered nie. Hierdie Nuwe Testamentiese geloof is 'n geloof, is 'n hartsreaksie vir God se verlossing vir ons. Onthou, God het hulle eers gered uit, hulle eers gaan verlos en toe gee hy vir hulle die verbond, toe gee hy vir hulle die gebooie. Omdat ek julle verlos het, omdat julle my lief het, bewaar my gebooie. Baie mooi punt wat die lesie hierso maak. Iets wat leraar wil bysê daarso? Ja, dit bring die ding mooi uit dat ons glo en ons is gered deur geloof. En daardie geloof moet in Jesus Christus wees, sodat hy ons kan regverdig. Ja, amen. En dit is presies wat dit uitbring. Amen. En hoe glo mens met die hart? Dis wanneer in die Here sê, ek soek nie offergawes nie, ek soek 'n gebroke hart. Nou wanneer gaan my hart gebroken wees? Wanneer ek Jesus aanskou in die kruis en besef hy het vir my gedoen. En die omvat rondom dit, gaan het my hart breek en ek gaan na die Here toe kom en sê, Here, my alles gee ek vir u uit liefde uit. Dis met die hart wat ons glo, dis 'n hartsaak. Les 4, op watter maniere kan jou eie kultuur, jou eie gemeenskap, jou eie mense se sienings jou tot valse aanbieding lei as jy nie versigtig is nie? Dis nogal hartseer as ons kyk hier na eie kultuur. En ek praat van ons Suid-Afrikaanse kultuur. Daar was 'n skoolopvoering gewees soos wat hulle doen aan die einde van elke jaar, wat ook nou besig is om te gebeur en gaan gebeur by die skole, en reeds gebeur het meeste van die skole. En die een skool se klas het die kulture van die wêreld tentoongestel. Duitsland en Holland en Amerika, en dan het hulle Suid-Afrika se kultuur. Nou Skotland of Holland het hulle nou die klopse aangehad, daai houtskoene met daai tipe klere en die klopse danse gedoen. En Duitsers het hulle nou weer hulle tradisies tentoongestel en gedans. En toe by die Suid-Afrikaanse kultuur kom, kan jy hulle raai wat was die tema gewees? Bier, braaivleis en meisies met kort rokkies aan. En weet julle, as ons gaan kyk na die opskrif of die idee waarna ons kyk vandag, daar's geen middeweg nie. En tog is hierdie Christenmense wat in hierdie kultuur is en glo dis okay. Ek kan maar so bietjie in die wêreld wees. Ek kan maar deel wees van hierdie dinge. Ek gaan maar Sondag kerk toe. Daar's nie 'n middelweg nie. Of jy's vir God of jy's teen God. Ons kan nie halfvoet in die wêreld staan nie. As ons dink ons staan halfvoet in die wêreld, ag, ek kan maar so 'n bietjie van die wêreldse dinge geniet, dan is jy vol in die wêreld. Daar is nie middelweg nie. Dis of lewe of dood. En ons moet die keuse maak. Iets wat leraar wil byvoeg daar voor ons tot sien sê.
Yes, mens kan sien in die tradisies en in die kulture partykeer dat die kulture 'n mens kan wegdryf van God af. Kultuur is nie per se verkeerd nie, maar sodra kultuur in konflik kom met die woord van God, dan moet ons eerder op die woord van God staan. En ek sê altyd, ons het 'n mikpunt waarna toe ons moet streef en dit is Jesus se kultuur. Amen, die hemelse kultuur, baie baie dankie leraar. Leraar Herman, baie dankie dat leraar weer saam met ons die lesie bespreek het, ons waardeer dit baie. Dit is 'n plesier, dit was baie lekker. Baie dankie ook aan ons kykers en ons kykers en ons luisteraars wat saam met ons ingeskakel het. Dankie vir elkeen wat die duimpop knoppie druk en die van u wat nog nie aangeteken het nie, teken asseblief aan. Ons moet 1000 subscribers hê en ons moet 4000 ure se kykure hê. Dan kan ons monetize soos dit in Engels noem. Met ander woorde, ons kan bietjie 'n paar sente begin verdien terwyl ons hierdie YouTube blad uitsaai en die evangelie versprei. Dit gaan ons baie help om hierdie bediening verder te vat. So ons wil die vra asseblief deel hierdie met u vriende, deel dit met u gemeentes. Doen 'n bietjie advertensie vir ons asseblief as ek dit so kan noem, sodat ons bediening kan groei en ons meer mense kan bereik. Leraar, voordat ons tot sien sê, gaan ek nou eers afsluit met gebed. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, baie baie dankie dat u genade en u liefde weer so sterk deurgekom het deur hierdie week se lesie. Here, dat u vir ons 'n vrye keuse gegee het. Vader, is 'n goddelike eienskap waar u ons in u beeld geskaap het. En u respekteer ons keuse. Here, al is daai keuse teen u. Hemelse Vader, dit spreek van u liefde en u genade en u begeerte dat ons moet gelukkig wees. En ons wil u loof en prys en dankie sê, Here, dat u vir ons so lief is. Here, ons kies vandag die lewe. Ons kan net ons harte vir u gee. En vir u bid, Here, asseblief kom in, maak skoon. Help ons Here asseblief om in die voetspore van Jesus te volg. Want ons het U lief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Tot volgende week. God se ryke seën.